Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre, ek groet jou op hierdie maandagmôre. Dis lekker, die kinders gaan nie meer skool toe nie, die matriek is klaar geskryf. Ag, ek vertrou dat jy so 'n bietjie 'n aftydjie gaan hê iewers in hierdie Desember. As jy moet werk, sterkte. Ons druk deur en ons byt vas, jou dag sal kom, dat jy ook so 'n bietjie kan wegbreek. Ek wil 'n bietjie met jou vanmôre gesels oor siekte en die duiwel. Nou, jy sal nou wonder, hier in die einde van die jaar, moet ons nie dan nou 'n bietjie feestelike goed oor praat nie? Wie, maak nie saak wat die slegte ding is waaroor ons praat nie, daar is altyd 'n goeie boodskap. As ons praat van siekte, dan weet ons mos wie is die groot geneesheer, en as ons praat van die duiwel, dan weet ons mos wie die duiwel oorwin. Jesus Christus is antwoord op beide van die gevalle. Nou, ek wil vanmorgen met jou gesels oor twee verskillende ouens wat siek was, of eintlik 'n man en 'n vrou. Beide van hulle is moontlik en 'n realiteit. Nou, om dit nou te kan verstaan wat ek nou gesê het, moet ons gewoon na die skrif toe gaan. Mattheus 12 vers 22. Toe het hulle 'n duiwel besetene wat blind en stom was, na hom gebring, na Jesus gebring, en hy het hom gesond gemaak, sodat die blinde en stomme kon praat en sien. Nou, as jy net na die ander evangelies toe blaai, dan sal jy sien dat Jesus het die duiwel uitgedryf en die blinde kon weer sien en die stomme kon weer praat. Nou, hier is 'n man wat blind en stom was. Sy situasie, dink jou self 'n bietjie daarin, sy situasie was treurig, hy kon nie help gaan soek het nie, hy kon nie sien waar om te gaan, en sou hy daar kom, kon hy nie eers gepraat het om te vra wat is die tipe hulp wat hy soek nie. Hy was vervreemd van sy samelewing. Dink 'n bietjie oor die lewe van 'n persoon. Miskien ken jy so iemand wat blind en stom is. En dan sê die Bybel dat Jesus het die man aangeraak en hy het gesond geword. En dan die tweede sieke, kry ons in Lukas 13 vers 11. Die Bybel sê, daar was 'n vrou wat 'n gees van krankheid 18 jaar lang gehad het. Sy was in mekaar getrek en glad nie in staat om regop te kom nie. 18 jaar lang in mekaar getrek, sy het krom geloop, sy kon nie regop geloop het nie, kon nie mense in die oog gekyk het nie. Ek dink dit was 'n baie vernederende tipe omstandighede, almal het letterlik fisies neergekyk op jou, en jy kon nie opkyk na mense toe nie. As jy neergebukkend loop, jy weet, jy kan nie jou nek genoeg draai om iemand van vooraf in die oë te kyk nie. En ek dink baie normale take kon sy eenvoudig net nie verrig het nie. Weet wat wil ek vanmôre vir jou sê? Hulle elende, beide van hierdie mense se elende, het gekom uit duiwelbesetenheid. Demone het hierdie man blind en stom gemaak. Demone, of 'n demoon dan nou, het hierdie vrou so krom en in mekaar getrek. En ja, wil ek vir jou sê, die duiwel kan 'n mens siek maak. Mense se lewens, hy maak mense se lewens hel op aarde, dit is 'n realiteit. Alle siektes kom nou nie as gevolg van demoniese besetenheid nie, maar demoniese besetenheid is 'n realiteit, en dat dit siekte veroorsaak is definitief so. Wie wat? Die duiwel se primêre fokus is om die kroon van God se skepping, die mens, te belas met krankhede en elendes. Ja, ek weet, Adam en Eva het gesondes en siektes is onder andere deel van hierdie gevallendheid van die lewe, maar as die duiwel jou siek maak, is dit met die doel om die mens te ontneem van sy of haar God gegewe gawes en talente, om die mens te belas met omstandighede wat 'n geleentheid kan skep dat die mens sy maker wil verag. Dink aan die verhaal van Job en sy vrou. Die vyand doen dit om die kwaliteit van lewe te beïnvloed. Dink aan hierdie man, blind en stom. Dink aan die vrou, om die kwaliteit van hulle lewe te beïnvloed, om hulle vreugdes te steel, om mense uitwerpsels te maak soos wat die duiwel homself is, om die beeld van God skade te maak wat in die mens is, om huisgesinne te belas met swaar kry en elendes, om konflik aan te wakker, om beweging te beperk, om finansiële druk op mense te plaas, omdat hulle dalk nie kan werk as gevolg van hulle ongesteldheid nie,
om die mense beeld af te breek, om mense moedeloos te maak, om een mense lewe te steel. Wanneer Jesus mense genees het, was het om alles wat ek genoem het nou te herstel. Menswaardigheid, plek in die samenleving, productiviteit, financiële verzorging, aanvaarding deur die samenleving, vrede en huishoudings. Jesus het alles kom herstel wat die vyand vernietig het. Dink aan die opgewondenheid vir 'n oomblik, die vreugde toe hierdie mense herstel en vry en gesond was. Dink aan die groot weldaad wat God aan hulle en hulle huisgesinne gedoen het. Ek wil afsluit. Ek het God se genesingskrag in my lewe ervaar en ek weet wat dit aan my en my gesin gedoen het. Daarom stuur Jesus sy disippels uit om dieselfde te doen en stuur Jesus ons ook uit om wat te doen? Om te herstel. Deur Jesus Christus se krag. Om dit te herstel wat die duiwel kom breek en vertrap en vernietig het. Dank die Here vir Jesus Christus. Mag die Here jou vandag ondersteun in jou rug, in jou roeping en ook in jou krankheid om jou te verlos. Seën tot môre.